liewe Corona, deur Jean of Jean Julius. Waar kom jy tog vandaan? Hoekom moes jy hierdie wond slaan? Probeer jy vir ons iets sê? Of geniet jy dit net om mense in hospitale te sien lê? Skielik leef ons almal nou in vrees, want van jou word mense nie sommer genees. Hoeveel meer lewens wil jy nog neem? Vir 21 dae word ons van ons geliefdes vervreem. Nog nooit het ons so baie hande gewas. Jy plaas rarig nou hygiëne in 'n ander klas. Mag ek vra hoe lank jy beplan om te bly? Want so kan jy wragtig die wêreld laat lei. Vat dan my hierdie dwaase wat nie wil hoor. Want hulle het duidelik geen verstand meer oor. Hulle het gehoor dat ons tuis moet bly, maar hulle voel dis nodig om met die polisie te beklei. Wees tog asseblief ons helde genadig en laat styg die getalle baie